'n Ongeluk, 'n weduwee wat chaos veroorsaak en spanning wat breekpunt bereik. Is dit die einde van vrede vir die inwoners van Ruiterbosch? Ek's Jacques en jy kyk na TV Praatjies. Maak seker jy teken in en druk die kennisgewingsklokkie sodat jy geen Suidooster nuus of voorskoue misloop nie. Kom ons kyk wat wag op ons in Suidooster van 29 Junie tot 3 Julie 2026. Kom ons spring sommer dadelik weg. Maandag 29 Junie 2026. Maimuna probeer hard om vrede tussen haar kinders te herstel, maar familieprobleme is nie altyd maklik om op te los nie. Intussen het Angie belangrike versoek vir Wade wat moontlik hul verhouding kan beïnvloed. Aan die ander kant besluit Eva dat dit tyd is om grense in haar verhouding met Nazim te stel, maar gaan Nazim hierdie nuwe reëls aanvaar? Dinsdag 30 Junie 2026. Mike neem uiteindelik die finale besluit oor die verkoop van sy voëlhokke. Eva beïndruk Nazim nog meer met haar vasberadenheid, terwyl Rafik besluit om deel te neem aan die potjiekos kompetisie. Die vraag is net of hy die wenresep het. Woensdag 1 Julie 2026. Wade probeer om vrede te maak met Zoe nadat dinge gespanne geraak het tussen hulle. Terwyl dit gebeur, bereik die konflik tussen Bianca en Rafik breekpunt. Albei staan vas by hul standpunte en niemand is bereid om eers toe te gee nie. Nazim is verbaas met Eva se genadeloose benadering wat sy by die apteek volg. Wat dink julle van Eva? Hou julle van die karakter of dink julle sy en Nazim hoort by mekaar agter tralies? Donderdag 2 Julie 2026. Sia neem dit op homself om vrede binne die familie te probeer herstel, maar die wonde loop te diep. Angie maak dit duidelik dat sy nie vir Zoe by haar doktersafspraak wil hê nie. En asof dit nie genoeg is nie, begin Oliver almal se geduld toets wanneer hy 'n oorlas van homself maak. Vrydag 3 Julie 2026. Die week eindig met groot drama wanneer Nazim en Eva alles in hul vermoë doen om Oliver se ongeluk geheim te hou. Maar geheime bly selde lank weggesteek in Ruiterbosch. Rafik en Bianca bly steeds vasgevang in hul trots en weier om vrede te maak. En dan bars die grootste bom van almal los wanneer 'n weduwee van Wade en Angie sosiale media verskyn. Die gevolge daarvan kan verrykend wees en verhoudings vir altyd verander. Dit was jou Suidooster voorskou. 'n Ongeluk, 'n weduwee en nog hardkoppigheid laat min tyd vir ontspan in Ruiterbosch. As jy die video geniet het, druk gerus daai like knoppie en moenie vergeet om in te teken op TV Praatjies vir nog Suidooster voorskoue en sepie nuus nie. Dankie dat julle gekyk het en ek sien jou weer in die volgende video.